Hallo julle, ek hoop dit gaan goed aan julle kant. Ons breek was lekker geweest. Ons het 'n nuwe toevoeging tot ons familie, soos baie van die mense wat my ken sal weet. En ek dank die Vader dat hy sy hand oor my vrou en my nuutste klein ding gehou het. En ons vra dat hy dit sal aanhou doen. Ok julle, hierdie klein stemgreepie is maar net 'n bietjie van 'n inleiding tot 'n nuwe reeks wat ek nou gaan aanpak. Hierdie reeks mag dalk nie wees vir almal nie, maar ek dink dit is nogal belangrik. Dit kom maar van een van die goedjies wat die mense voor gevra het, en dit gaan 'n reeks wees wat te doen het met hoe om jou sade te oes en hoe om dit te berg. Baie belangrik, ons gaan maar na sekere plante kyk. Gaan maar baie meer werk oor die wat ek wel kennis het van self. Ek is nou nie iemand wat die hele plante, alle plante wat nou al bestaan, al geplant het en geoes het nie. Maar ek gaan wel praat oor dit wat al vir ons gewerk het. En jy weet, iets waarna jy ook kan kyk. En ons sal praat nou in die verskille van maklik na moeilik toe. En dis maar waaroor die reeksie gaan. So, julle is welkom weer 'n keer in die reeks. As daar ietsie is wat julle wil byvoeg of wat ook al, sê maar vir ons in die kommentare. As dit iets is wat julle graag wil meer van weet, vra die vraag. As ook as daar iets anders is wat julle dalk iets wil hê, ons dalk 'n videoetjie of voorbeelde oor moet maak. Ek gaan probeer so ver as moontlik, gaan nie net stemgrepe wees nie, daar sal 'n paar video's ook gemaak word oor hoe 'n mens van hierdie goede oes. So dit gaan nie iets wees wat op 'n daaglikse basis waarskynlik gaan geplaas word nie. Ek dink ons gaan waarskynlik een keer 'n week ietsie plaas, dat 'n mens wel die videoetjies ensovoorts ook by kan sit. So ja, ek hoop julle geniet hom. Julle kan dit maar aan julle vriende en familie versprei so ver as moontlik. Dit kan dalk net iemand help wat dalk lus is om ook betrokke te raak aan hierdie tipe goedjies. Ons sal ook vir julle wys met die ontkieming van saadjies, wat het nou al vir ons gewerk, en wat het nie gewerk nie. Daar is 'n paar interessante goed wat mense van praat wat, as jy die hoofstroom glo, dan sal dit nooit ontkiem nie, wat ons wel reg gekry het om wel te ontkiem. Nie laat ek dink ons doen dit op 'n spesiale manier nie, ek dink is maar net iets wat hulle dalk druk, laat 'n mens dit nie self moet doen nie. Ek weet nie, ek kan verkeerd wees. Maar dit nou maar daar gelaat. So ja, mense, ek hoop julle geniet die nuwe reeks, en dan praat ons weer. Julle moet 'n wonderlike dag hê. Bye bye.